Dag, lewe van 'n parlementslid. Funeka se dae as 'n lid van die Wes-Kaapse Parlement kan nogals besig wees. Elke dag is anders. Kom ons kyk na hoe haar tipiese week lyk. As lid van die parlement verteenwoordig sy die kiesafdeling Betou. Dit is so wat 6 uur se ry van Kaapstad af. Sy bring elke tweede naweek daardeur. Funeka ry vroeg saterdagoggend van haar huis af en vergader saterdagmiddag en sonoggend met haar kiesers, die mense en organisasies in Betou. Dit is 'n geleentheid vir haar om persoonlik met die mense wat sy verteenwoordig te kan praat oor kwessies of voorstelle wat hulle na vore wil bring. Sy vergader dikwels met skole, die saakkamer of boere buite die dorp. Dit beteken vroeë oggende en laat middag. Maandag reis sy terug na Kaapstad. Haar tyd op die pad bied haar die geleentheid om voor te berei vir die vergaderings wat in Kaapstad op haar wag. Sy gebruik ook die geleentheid om haar gesin te skakel en met vriende in verbinding te bly. Sy kry maandag aan kitskos op pad huis toe waar sy gaan slaap. Haar man en 2-jarige seun is baie bly om haar te sien. Dinsdagoggend is sy vroeg op. Nadat sy met die hond gaan stap het, laai sy haar seun by die kleuterskool af. Sy kom net betyds by die parlement aan vir vergaderings van staande komitees wat 8:30 begin. Hierdie komitees roep die uitvoerende gesag tot verantwoording. Lede van die uitvoerende gesag moet aan die komitees oor vordering, verslag doen of kwessies opper. Die komitees moet ook deur verslae werk en met mense vir poste onderhoude voer. Voorbereiding vir die komiteevergaderings is noodsaaklik en dit beteken dat deur bladsye en bladsye van verslae gelees moet word. Maar die belangrikste rol van hierdie komitees en die een waaroor Funeka passievol is die uitreiking na die publiek en die se deelname. Die komitees besoek dikwels gemeenskappe om vas te stel wat hulle oor nuwe wetgewing dink. Die vergaderings word hoofsaaklik in die aand gehou om seker te maak dat mense van hulle werkplekke terug is en die vergaderings kan bywoon. Die Wes-Kaapse Parlement bestaan om die mense van die Wes-Kaapse provinsie te dien. Hulle stemme moet gehoor word. Vir Funeka is Woensdae baie soos Dinsdae. Sy maak seker sy het tyd om deur haar boodskappe, e-posse en stemnotas te gaan. Dit is vir haar belangrik om te reageer op die mense wat sy in die parlement verteenwoordig. Die parlement sit donderdag. Die dag begin vroeg want die verskillende partye vergader, sogenaamde caucusvergaderings, om hulle standpunte te bespreek oor kwessies wat daardie dag in die parlement geopper sal word. Funeka kan enige dag in die parlement gevra word om haar party se standpunt oor wetgewing uiteen te sit of om daaroor te stem. Die parlement sit normaalweg tot 7 in die aand. Hoewel sy in die parlement is, hou boodskappe van haar kiesers na haar net nie op nie. Vandag moet sy 'n waterkrisis hanteer. 'N Pomp het in Betou gebreek en gemeenskappe sit sonder water. Funeka neem die saak met die munisipaliteit op om te verseker dat die pomp reggemaak word. As 'n verteenwoordiger van die mense, hou jou werk nooit op nie. Dit verg fyn beplanning om seker te maak dat jy jou kiesers in die parlement en gemeenskapsvergaderings kan verteenwoordig. En nog tyd met jou familie ook kan spandeer. Hierdie video word aan jou gebring deur die Wes-Kaapse Provinsiale Parlement.